Goeienaand en hartelijk welkom bij vanaandse aandiens bij Shalom. Het is voor ons een voorreg om weer binnen die gerief van die eie huis aan die woord van die Here te kan bedien, maar ek wil hier sommer aanspoor terselfde tyd om te sê, moet nie te gerieflik raak al by die huis nie. Die Bybel sê, hoe nie die onderlingse bijeenkomste mis nie, en ons vertrou dat wanneer die inperking reël gaan lig, ons gaan tot ons volle capaciteit weer kan begin functioneer en ons gaan die Here vertrou dat ons net werklike impak maak. Ons lewe in die eindtyd. Ek glo dat dit wat nou kom, die eindtyd kerk is, die bassein kan enige oomblik blaas en ek voel net ons moet gereed wees groter as ooit van tevore. Vanoggend het ons bietjie met u gepraat oor die verskillende gawes, die tipe gawes, wat die definisie van hierdie verskillende gawes is. En ek wil vanaand, dit sal onmoontlik wees om al 9 gawes in een sessie te hanteer. So ek het gevoel om dalk net vanaand bietjie met u rondom die spreek van tale te praat, en dit is so, ons sien op so baie plekke, dat dit kerke nie is meer bid vir mense met die invulling van die Heilige Gees nie. Dat mense voel, dit is nie meer een hedendaagse gebruik nie. Nou kan ek vir jy vanaand sommer dadelijk reg help, dat spreek in tale is nie een gebruik nie. Dit is een voorreg wat ons het met die inwoning van die Heilige Gees binnen in ons, om ons as instrumente vir God, deur God te gebruik. Nou, wanneer ons praat van die spreek in tale, dan sê baie mense dat die spreek in tale was net by die uitstorting van die Heilige Gees. Maar kan ek vir jy sê dat die uitstorting van die Heilige Gees en die spreek van tale slechts een van die bewyse is dat jy gevul is met die Heilige Gees. Maar dit is ook een van die krachtigste, omdat het die gawes is waar ek nie eintlik 'n rol speel. Dat die Bybel sê dat die Heilige Gees binne in my spreek verborgenhede tot God. Met ander woorde, ek as persoon het geen inset in hierdie rol. Al wat ek doen is om in tale te bid, maar is die Heilige Gees wat met God praat, dan verborgenhede. En ek wil graag vanavond net vir jy so paar punte uitleg, wat dit is, wat is die voordeel, wat is die rede, hoekom ek in een tale moet kan bid en kan spreek. En daar kyk jy vanavond en jy verstaan nie dalk die terminologie van gevul te wees met die Heilige Gees nie. Wanneer ek sê ek is gevul met die Heilige Gees, is dat ek myself oopstel, sodat God met volheid binnen in my en deur my kan funksioneer. Nou, ek gaan met hier 'n paar punte hanteer, en die eerste wat ek daaraan wil sê, is dit herinner ons dat Jesus Here is en verhoog is. Handelinge 2:33 sê, nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is, en Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort, wat julle nou sien en hoor. Dan ek hoor, wanneer ons spreek in tale, wanneer ons bid in tale, wanneer ons in verborgenhede spreek tot God, dan is dit een bewys daarvan dat Jesus die Here is en hy is verhoog tot die regterhand van God die Vader. Toe die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort en dit is wat ons nou sien en hoor. Die tweede teken is, dit is die teken van geesvervuldheid. Geesvervuldheid by definisie is nie net iets wat ons sommer net doen omdat dit nou iets is wat lekker is om te doen. Die geesvervuldheid beteken dat daar vooraf sekere goed moes plaasgevind het. Jy kan sekere goed dalk doen met die oog op om dit te kry, maar dit is nie noodwendig wat gaan gebeur nie. Maar sekere voorwaardes vir geesvervuldheid is nommer 1, is jy moet jou bekeer. Sonder bekering kan die Heilige Gees nie in jou kom woon nie, want die Heilige Gees en die duiwel kan nie in dieselfde woning wees nie. So wanneer geesvervuldheid plaasvind, is die eerste ding wat moet gebeur, is dat jy jou hart en lewe vir die Here moet gee. Nou Handelinge 2:4 sê, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees van die Here dit gegee het om te spreek. Ek weet daar, as mense begin in tale bid, dan sal altyd waar hulle begin soortgelyke woorde wat deur reg deur die kerke wêreld gebruik word. Maar die oomblik as jy begin luister na 'n persoon se gebed, dan is dit tale wat jy nie op 'n ander plek gehoor het nie. Tale wat jy iemand anders dalk nog nie gehoor spreek. En dit is gegee aan daai persoon soos wat die Gees van God wou, of God die Vader vir hulle wou gee. So wanneer ek spreek in tale, is dit 'n teken dat ek vervul het met die Gees. Daar is ook ander tekens, maar een van die hooftekens, wanneer iemand in tale bid, kan jy weet dat die Gees van God is inwonend in sy hart. Die tweede een is om met God te kan kommunikeer, direk en ongehinderd. Jy besef, ek weet nie of jy dit besef nie, baie
van ons, en vooral in Zuid-Afrika, het ons groot geworden met christenskap als een norm. En christenskap als een norm met een gebruik geraak. Maar als een groot verschil om een christen te wees en een wedergeboren christen te wees. Om een geestvervulde christen te wees. Als ook baie wedergeboren christenen wat niet geestvervuld is nie, en wat nog steeds hemel toe gaan, maar hulle lewe hier op aarde, het geen impak in sekere areas, want hulle het nie die geest van God in hulle nie. So, wat het dan hier indirect vir my beteken, om met God te kan communiceren beteken, as geestvervulde kind van God, het ek nou die recht, om direct met God te mag praat. In Korintiërs 14 vers 2 sê, want hy wat in die taal spreek, spreek nie tot die mens nie. Wanneer ons in tale bid, dan trek die wereld hulle oogare so hoog op, want niemand die vlees dimensie verstaan dit. Wanneer jy as kind van God eerst gevul word met die geest, dan is jou vlees constant in conflict hiermee, want hy verstaan dit nie. Maar die oomblik wanneer jy die resultate begin ervaar, en jy begin sien die impact, dan begin jy besef dat wanneer ek in tale spreek, spreek ek nie tot die mens nie. Ek praat nie tot die begrip van een verlore gaande wereld op hierdie oomblik nie, want die verlore gaande wereld verstaan dit nie. Maar wanneer ek praat in een taal, dan spreek ek direct tot God, nie met mense nie. Want niemand verstaan dit nie, maar die geest spreek en hy spreek verborgenhede. In Korintiërs 14 vers 2. So daar gaan situaties in die lewe kom waar die Heilige Geest wat inwonend in u is, sekere goed met God gaan bespreek waarvan jy nie bewus is nie. Jy is slechts die instrument, maar jy is die een wat God in die situasie gaan gebruik om hierdie doel te bereik. Nummer 4, dit stig ons. In Korintiërs 14 vers 4 sê, hy wat in die taal spreek, stig homself. Die opbouw van die woning. Stig betekent die opbouw van die woning. Ek herinner myself aan die verhaal wat David gegaan het, en hy met die krijgers gegaan het, en hy al hoe minder en minder en minder geword het, en hy in die machtige gevecht moes hee. En dan sê die Bijbel, en David in die Hebreeuws daar is, hy het homself gehazak. Hy het homself in God gestig tot deurbraak. En wanneer ek in die tale bid, dan hazak ons onszelf. Ons die vleesmens buig sy knie, the odds that are against us is no longer so strong, because we are building ourselves up in faith. Ons bou onsself in geloof op, en ons weet dat in hierdie oomblik is hy wat in my is groter as hy wat in die wereld is. Jy sien, dis terminologie wat ons baie makkelijk spreek, maar ons nie die impact daarvan verstaan nie. Wanneer is hy wat in my is groter as hy wat in die wereld is? Wanneer hy wat in my is my oortuig van die plan en die doel en die destiny wat God vir my het en die werk wat Jesus op die kruis bewerkstellig het, daai spreek in tale stig my as kind van God. Die vijfde een is, dit herinner ons en maak ons meer bewus van die teenwoordigheid van die Heilige Geest. Sien, ons moet dageliks met die Heilige Geest in gesprek wees. Ons moet dageliks met God deur die Heilige Geest in gesprek wees. Johannes 14 vers 16 en 17 sê, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid, die Geest van die waarheid wat die wereld nie ken, nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Hier is ons weer een duidelike onderskeid tussen een wedergebore persoon en iemand wat nog in sonde lewe, wat nog vervalle is. Vir hom is dit lagwekkend, vir hom is dit, hy begryp dit nie, hy kan dit nie, hy kan nie interpreteer wat hier gebeur nie, maar dan sê die woord duidelik vir ons, hy sê, maar julle, wie praat hy van julle? Ek wil nie daar waar jy nou sit die hand op die bord. Julle ken hom, want hy sal by julle wees en hy sal in julle wees. En ek en jy moet onsself dageliks daarin herinner, dat ek en jy is hy, is hulle wat hom ken, en dat hy deur ons funksioneer. Nummer 6, dit help ons om te bid volgens die wil van God. Romeine 8, 26. Net so kom ook die Gees ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Daar kom baie keer in ons levens wat ons voel, ja, ek het nou so behoefte om te bid, maar ek weet nie wat om te bid nie, of ek het hierdie situasie en ek weet nie hoe om die woord te bid nie. Dis juist dan, wanneer ek in tale bid en ek myself stig, en wanneer die Heilige Geest dan verborgenhede en onuitspreeklike sigtinge tot God bring in hierdie situasie,
En dit helpt ons om dan, om nie in ons vermoë of in ons wil, of in ons beperkte kennis van die situatie, te wil bid dat iets moet gebeuren, maar dat ons effectief vir die Here sê, Here, ons gee oor, en ons gee U die volle vrijheid, en dit maakt dat ons dan volgens die wil van God die Vader sal bid. Maar 7, dit stimuleer ons geloof, Judas 1:20. Maar jylle geliefdes, moet jylle self opbou in jylle allerheiligste geloof, en bid in die Gees, in die Heilige Gees. So, wanneer ons in tale bid, is dit nie net een ding wat ons elke dag doen nie. It stirs our faith. Dit roer jou geloof. Jy sien, geloof is iets wat ek en jy nie oor beheer het nie. Geloof is iets oor die onmoontlike. Want as dit moontlik was, sal dit nie geloof gewees het nie. Eenmaal een film gekyk wat iemand gesê het, sê, if we require faith from God and we pray for faith, do you think that God's going to give us a package of faith? Or is He going to create a circumstance that's going to require faith? Jy sien, wanneer die omstandighede kom en ons in werkelijk in geloof moet functioneren, dan help die bid in tale my en jou om ons geloof te activeer, om wanneer ons die resultaat hiervan sien, gaan ons met die volgende keer wat een soortgelijke situasie kom, soveel makkelijker in geloof kan optree, want ons het die kracht daarvan ervaar. Want jy sien, dit is nie binnen die vermoë nie, maar is binnen die vermoë van die Heilige Gees binnen nie. Nummer 8, dit laat my gees bid. 1 Korintiërs 14:14 sê, want as ek in die taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. Ek het al achtergekom in my hele leven, wanneer ek in my vleesdimensie bid, dan kom ek met een kredenierslysie by die Here aan, en Vader sal jy dit en dit en dit en dit doen. Maar wanneer ek in die gees bid, is het asof die wereld net oopgaan. En eweskielik begin ek in situasies inbid wat ek self dalk nie eens verstaan het. Ek begin vir mense bid wat ek nooit eens sou aangeslaan het op nie. Jy sien, wanneer ek toelaat dat ek in die gees bid, dan begin die vlees onvrugbaar raak. En dit beoefen ons. Sê, die woord van God nie vir ons beoefen die gaves van die gees. Nummer 9 is, jy sal goed kan dank. 1 Korintiërs 14:17 sê, want jy dank wel goed, maar die ander een word nie gestig nie. Ek dank my God dat ek meer in tale sal spreek as julle allemaal. Maar in die gemeente wil ek liever 5 woorde met verstand spreek, om ook ander te onderrig as 10.000 woorde in een taal. So dit gaan ons help om goed te kan dank. Nummer 10, dit help om die lichaam te beheer. Nou, Jakobus 3:2 sê hierdie baie mooi, hy sê, want ons allemaal struikel dikwels. Ek voel net in my gees om vir iemand te sê, wat na hierdie situasie kyk, jou probleem is nie uniek nie. Die slaggat waarin jy vandag getrap het, is nie uniek nie. Die teleurstellings wat jy in jouself beleef, is nie uniek nie. Die duivel is baie slinks, en hy het een strategie, wat hy miljoene jare se ondervinding aan het, om kinders van God te knielter. En as jy vandag in tale begin bid, jy begin jouself te stig, jy begin jou geloof op te bou, dan gaan die spreek in tale help om jou lichaam te beheer. Luister weer na hierdie skrifgedeelte, hy sê Jakobus 3:2, want ons allemaal struikel dikwels. As iemand dan nie in woorde struikel nie, is hy een volmaakte man in staat om die hele lichaam in toon te hou. Die volmaakte man het aan die kruis gesterf. Hy het opgevaar in die hemel toe, maar hy is op pad terug om my en jou te kom haal. So kom ons werk deur hierdie gees wat hy vir ons achtergelaat het, om ons lichaam te beheer. Nummer 11, die spreek in tale moet aangemoedig word. 1 Korintiërs 14:39. Daarom, broeders, beijver julle om te profeteer en moet nie verhinder dat daar in tale gespreek word nie. Dit is nie oud-testamenties nie, nummer 1. Dit is nie vir die oud-tijdse kerk nie. Dit is nie vir 2000 jaar terug nie. Dit was nie net vir Jerusalem en vir die omliggende areas bedoel nie. Dit is a modern day gift of the Holy Spirit to pray in tongues. En ek wil vir jy vandag aanraai om te sê, wanneer jy bid in tale, gaan jy die product begin sien, jy gaan die deurbraak begin ervaar, en dan wil ek vir jy sê, stig mekaar, wanneer ons by mekaar kom, moet ons dan saam bid in tale, en ons moet God vertrou vir die deurbrake waarvoor ons bid. 1 Korintiërs 14:15 sê, hoe staan die saak dan? Ek sal met die gees bid, maar ek sal ook met die verstand bid. Ek sal met die gees psalms sing, maar ek sal ook met die verstand psalms sing. Weet jy wat, baie keer wil die Heilige Gees binnen in jy net heerlikheid tot God bring, of
of aanbidding tot God bring, en ons kan selfs tot in tale sing. En dan vers 12 sê, dit help ons met geestelike oorlogvoering. Kan ek vir jy sê, jy is nie opgevasse vir die gevecht teen die duivel nie. Daar was iemand het hierdie woorde gesê, hy sê, God does not expect us to fight the enemy. He expects us to face the enemy. He will fight the enemy. So wanneer jy die monster wat voor jy lê, die Goliath wat in jou leven is, wanneer jy hom wil veg in jou vermoë, kan jy nie, maar met die gees van God binnen jou, you face the giant, God will slay the giant. Efesiërs 6:18 sê, terwyl julle met alle gebed en smekinge by elke geleentheid bid in die gees en Jesus daartoe, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Man, ek wil vir jy vandag sê, dat ons, Jesus het klaar die oorwinning behaal. My en jou leven hier op aarde is tydelik, dit is numerisch waarde, kan ons het nie eens vergelyk in termen van die ewigheid, en daar is nie decimaal om dit te kan bepaal nie. Maar weet jy wat, wanneer ons hier op aarde bid, en ons hierdie geestelike oorlogvoering voer deur die gees van God, is ek en jy ook reeds hier in oorwinning. So ek wil jy vandag vra, as jy nog nie gevul is met die Heilige Gees nie, kontak die kerkkantoor, kontak die selleier, kontak iemand wat geestelike autoriteit oor jy het, en maak werk hiervan. Vertrou die Here, ek weet van baie mense wat dood op sy eie eenvoudig is, vraag, Here, vul my met die gees, en God het hom gevul, en het begin spreek in tale. Moenie uitstel. Dit spreek van tale is vir tyd nou, hier op aarde. Ons gaan hier nie helemaal in tale praat nie, ons praat nou hier in tale. Ons word hier gevul met die Heilige Gees. Dit is hier vir ons as 'n kragtige wapen, om die werke van die vijand te verslaan, om voorbinding vir die familie, die besigheid, die werk, die situasie te kan doen. Moet nie uitstel nie. Kom, sluit ons oor. Vader, baie dankie vir elke persoon nou, wat na hierdie opname kyk. Misschien sit jy daar nie, is nie gevul met die Heilige Gees nie. Dan wil ek vra, Vader, reg nou, maak die gawe van die Gees oor hulle los, en vul hulle met die Heilige Gees nou daar waar hulle sit. Here, laat hulle spreek in tale, en soos wat dit kom, dalk een woord, twee woord op 'n slag. Here, dat hulle sal groei, en dat hulle die krag van die gawe van die Gees binne in hulle sal ontdek, en dat hulle het sal besien hoe die Heilige Gees die verborgenhede tot u as Vader oopmaak, en hoe hulle gaan progressief groei as kinders van God. Dankie Here, dat ons kan weet dat toe hierdie plan uitgedink het, om die mensdom te red, het u ons in gedagte gehad. En ek eer u vanmôre of vanaand daarvoor, en ek vra, Vader, mag u Gees elke persoon wat hierdie boodskap vanaand luister, bereik en verander om nooit weer dieselfde te wees. Baie dankie dat jy saam met ons vanaand geluister het, en weer eens wil ek vra, kom ons bid saam vir die kerke en die geheel. Ons bid saam dat mense nie nou afvallig sal raak nie. Bid vir die mense in die hospitaal, bid vir die personeel. Ons het verlede week gesien hoe ons by die hospitale gaan bid, en die terugvoer wat ons gekry het by ons bidstasie, het 'n vroutjie gekom, gesê ek het so pas, een sister, sy sê, ek was op pad huis toe, ek het omgedraai, ek het gevoel ek moet by julle kom staan, ek het pas nou een 37-jarige persoon die dood sien binne gaan met COVID. Maar weet jy wat, ons sien die krag van gebed deur dit. So ek vra, bid vir die hospitale, bid vir die mense, bid vir die families, en wees versigtig, wees verantwoordelik, en ons sien die dan met die volgende geleentheid. Baie dankie.